Hallo, my naam is Retief Burger en ek is so opgewonde om met jou te kan gesels oor my splinternuwe boek, Dieper. Elkeen van ons is gemaak om te aanbid. Of jy nou kan mooi sing of glad nie noot kan hou nie, daar's 'n lied binne in jou wat wag om uit te kom. En hierdie lied het niks te maak met mooi note, akkoorde of melodieë nie, maar alles te maak met totale oorgawe, ware aanbidding en 'n passie en 'n liefde vir die Here. Miskien is jy een van daai mense wat nog altyd skuldig voel want jy sien hoe mense rondom jou staan en sing en dit lyk of hulle met soveel passie die Here aanbid, maar jy voel jy weet nie presies wat om te doen. Maar ek sal graag met jou wil gesels in hierdie boek oor dat aanbidding baie meer as net musiek is. En dat hierdie lied wat in jou leef eintlik gemaak is om dwars deur jou lewe te weerklink. So, of jy nou 'n ma van 4 kinders is wat die hele tyd moet rondhardloop en nooit weet waar het ek tyd om God te kan aanbid nie, of die suksesvolle sakeman, of 'n student of selfs 'n aanbiddingsleier, wil ek jou vra om saam met my op hierdie reis te gaan om te besef dat jy is gemaak om te aanbid. En jou Skepper wag vir jou aanbidding. Dieper is in Oktober maand beskikbaar landwyd in jou naaste boekwinkel in Afrikaans en ook in Engels. As jy nie die gedrukte formaat wil hê nie, is jy welkom om op die e-boek te kry vir jou tablet of e-leser en jy kan gaan na www.strykchristianmedia.co.za. Maak seker jy kry jou kopie van Dieper. Ek hoop jy lees lekker.